Lees in 7 dan op die 8e februari die val van Lucifer en sy engelgeeste. Dit zal dan die laatste lezing wees, om die doel was om hierdie val duidelijk te maken voor mensen wat niet ingekomen het, zodat hulle die ander boek wat ons nou behandel kan verstaan. En dit is eenheid deur Yeshua's liefde, eenheid in onszelf. Maar als jij niet verstaan hoe werk die siele leer en wat het gebeur, dan gaan het niet voor jou eindelijk sin maak. So ons sluit nou af met die laatste gedeelte van die hele prentjie. Ek het die prentjie baie keer vir julle op lesings gesit en stukke ingesit. As ons net so vlugtig naar dit kyk, so ons het nou basis die laatste deel van hierdie hele gedeelte. So ons het die ontoeganklike Elohim, die drie geeste uit hom, die 7. Dan het ons die val, het net so'n stukkie van het gesit, ons het het behandel deur die aarde, tot nou, aan die einde van die 6000ste jaar. En ons gaan daar onderste, dit is een blauw pijl op die kleerskets, maar hier is het een donkergrijs pijl. Ons gaan dit nou behandel, die pad van 7 na 9, terug na 2 toe. So hou dit in gedachte. Nou, opskrif, die bruid neem die plek in van Lucifer. Dit is een baie, baie groot openbaring vir my gewees. Ek onthou toe ek hierdie skets op die rekenaar gekry het, ek het dit gedroom, gesig gehad, toe dadelijk dit gaan fisies op die rekenaar uitteken. En toe ek daai ding sien, toe ek hierdie pijl sien wat naar die licht toe gaan, was dit vir my so'n ongelooflike groot openbaring. Dat jy nog sê, daar is niks hoor as die licht nie, toe licht nog nie geval het. En ons neem nou die plek in van die licht, of ons kan, die bruid kan. En die bruidbedeling is eerst nou, aan die einde van die 6000ste jaar. Daar is Yeshua se bruid in die hemelse Jerusalem. Nie een fout maak, die hemelse Jerusalem het hy geopen toe hy opgestaan het. En daarin is der miljoene wesens alreeds. Baie van ons voorouders, wat Vader gedien het op die aarde, is reeds in die nieuwe Jerusalem. Maar dis die hemelse een. Die aardse ene is nou bezig om geformeerd te word. En ons is bezig daarmee. En wat gaan bij mekaar kom, is die hemelse Jerusalem en die aardse Jerusalem. Wat al reeds begin het, dat ons voorvaders, dat Vader het vir ons gewys het, vooral op Paardekraal, 2019, 16 december, dat die vaders van die hemele is in daar die vergadering gewees. Nou gaan hierdie ding net al hoe meer na een eenheid toe beweeg. Nou ja, kom ons lees, een bykomende wonderlijke vlak van saligheid, wat vir ons bijgevoeg is, is die verkryging van bruidskap, oftewel die Melchisedek orde van blauw, vers 9, waarvan Yeshua die hoëpriester en koning is. Diegene wat op aarde hulle kindskap verkry het, kan ook reeds op aarde, nou aan die eindtyd, hulle bruidskap verkry, deur in die vlees wedergebore te word, soos in Openbaring 7 en 14 beskryf. Dan word jy een met jou man, Yeshua, oftewel Yeshua staan op in jou vlees. Jou siel en jou gees word dus een binnen jou, die hemelse huwelik. En ek het dit nou soveel keer gesê, ek sê dit weer, wanneer siel en gees in jou verenig, dit is die eenwording met Yeshua, dan word Yeshua in jou gebore, dis die kracht. En dit is dan een baba Yeshua, een mannelike kind, wat die skrif van praat in Openbaring 12 en in Jesaja 66, word die kind op een dag gebaar, Sion het met eens haar wee gekry. En daardie is niks anderste as die kracht van Yeshua, wat deur jou as kan ek maar sê, saakwaarnemer van die lig, nou sy liefde gaan deur jou persona
en jou persoonlijkheid dra. Dit is een ongelooflijke groot warmhartigheid. Nou ja, hierdie kom jy nou nog een trappie nader aan die Vader. Wanneer jy eers sy kind was, verenig jy nou met hom as sy vrou in die gees. Alles wat syne is, word nou ook joune. Die bruid neem nou die plek in van die lig langs die liefde in die orde wat tot niet gegaan het. As gevolg van die val van Lucifer, en sal voortaan naas en in Yeshua heers oor die hele skepping, selfs oor die rijke van die sewe geeste. So kom ons kyk nou hier, net onderkant 7 in ons skets, daar sien ons nou net voor die heel onderste swart streep, dit is die einde van 7000 jaar. Die streep net bo dit is die einde van 6000 jaar. En jy kan nou sien, die pijltjie kom net bo kan daai streepie begin hy. En dis hier waar ons nou sit. Hoogstens, kom ons kyk na die einde van alle dinge 2028, hoogstens 6 jaar van nou af, moet alles reeds plaasgevind het. Wat Yeshua sê, 1000 jaar en net minder as 1000 jaar moet verby gaan. En dan kom hy finaal. Hoe hy nou kom, dit is sy innerlijke komst, sy komst in die wolke, is die wolke is die verborgenheid waarin hy nou kom, en hy kom net in sy bruid, en net mense wat vir Yeshua baie lief is, sal dit kan insien, want net aan hulle openbaarheide, die ander mense lag vir jou. Ek het gister weer mense gekry wat vir ons lag waarmee ons nou besig is, en sulke mense kan jy nie hierdie goed gee nie, en in elk geval moet jy dit ook nie vir hulle gee nie, want jy bring een struikelblok in sy pad. So wees baie versigtig, en ek vraag dit vir al die mense, vir al op die groepe, wees versigtig vir wie jy wat aanstuur van hierdie goed van ons. Bid eers in jou hart. Ek vraag altyd in my hart, wat moet ek nou vir die persoon gee? Ek kry baie mense wat in die boekwinkel daar kom sit in die raadsaal. Dan praat hulle, en dit is waar jy dan nou gebruik moet maak van een mond en twee ore. Wat lyk my een groot probleem met baie van ons Israeliete is, ons sien het nie, maar hulle het twee monde en een oor. Vader het jou twee ore gegee in die bediening, sodat jy kan luister, meer kan luister as wat jy moet luister. Want hoe verder jy luister en hoe verder jy innerlik met Vader praat, hoor jy wat jy vir hom moet gee. Dis dalk een CD, dis dalk een boek, dis dalk twee boeke. Baie keer sit een mens voor jou, en ek noem dit in een baie goeie gees, hy is een geestelike vraat. Alles wat jy om gees, slurp hy op, en hy wil nog hee, en hy wil nog hee. Nou, dit is lekker om met so'n persoon te praat, want jy kan om enige iets gee. En dan begin jy met goed wat hy om kan bou, van onderaf boon toe. Maar ander mense is het anderste, hulle wil net een dingetje hee. En dit is goed so, want as hy dit dan vat as een baksteen, dan is hy vast ingebouw. So, dis wat ons dan nou begin hier, die bruidskap. En hierdie goed wat ons in die afgelope maande behandel, gaan alles oor bruidskap. Dan sien julle nou in ons prentjie grys, maar as 'n blou pijl, gaan hy op by 9. En daar staan, koms van Yeshua se bruid na 6000 jaar, die Melchisedek orde van vrede blou. Hulle neem die 7 geeste op in hulle self. Dit is wat die bruid gaan wees. Al 7 daai kandelare brand nou helder in hulle, en deur hulle lewenskamertjie wat in hulle harte is, wat as 'n prisma optree in die gees, skyn hulle nou spierlig wit suiwer lig uit in die geestelike realm. En wanneer jy op daai vlak is, is wanneer Yeshua na jou toe kom en jou aanraak. En dan gebeur wat net bokant 9 staan, die bruid word verbind in 'n huwelik met Yeshua as ewige liefde, om die vakante pos van die lig te vul. En dan gaan hierdie pijl reguit op, verby die 7 geeste, tot by die lig. Vergeet nooit dat die 7 geeste uit die 3 voortgekom het nie, dat die 3 eintlik in ons terminologie van aardse mense
Liefde, lig en lewe is eigenlijk die pa en ma van die 7 engelgeeste. So ons kry die engelgeeste in ons, dit brand, ons het geval, ons was rebelle, maar Yeshua open nou hier die lig orde wat hy nou ingeneem het, want hy het nie net as die woord aarde toegekom nie, hy het as die woord en as die lig aarde toegekom. Hy het beide die rijke kom verteenwoordig toe hy op aarde gewandel het, gesterf het en opgestaan het. Maar hy het dit ook voorbereid vir sy bruid, wat nou aan die eindtyd bestaan uit die 12 poorte, die 12 stamvaders, uit die 12 fondamente, dis die 12 apostels, wat heel eerste uitgestuur is as bruid, en as die 12.000 siele op elke muur van die Nieuwe Jerusalem, uit elke stam van die huis van Israel. Dit is dan die bruid wat nou hierdie lig gaan inneem. Sodra hulle opgerig is, dan eindig hierdie 6.000 jaar bestel. En dan kom die 7.000 jarige bestel in werking. Dan doen hy 'n herskepping en wonderlik saam met sy bruid. So as ons bruid bereik, bruidskap bereik, sal ons die nuwe 1000-jarige vrederyk saam met hom herskep. Want dit is 'n herskepping. En dan word ons in die posisie geplaas van die lig en ons is dan sy skepingsarm, hy is die liefde. Nou liefde en lig werk saam, want jy het nog nooit gesien dat die son net warmte kan gee of net lig. Die son gee beide, dis een, jy kan die twee nie skei nie. En die oomblik wanneer daai twee een word, kom daar krag of lewe. En dan word die boonste vlak 2 herstel vir ewig en altyd. Dis eintlik 'n ongelooflike ding om aan te dink dat Vader sulke magte en kragte en saligheid vir ons voorberei. As jy trou met 'n vrou, word alles wat jy het word hare. Ja, in vandagse tyd ken jy nou binne gemeenskap en buite gemeenskap, trou en sovoorts. Maar in die ou tyd het alles van die vrou die mansin geword. En hulle het dit alles as 'n eenheid bestuur. En dis die erfdeel wat ek en jy kry. Jy het 'n erfdeel as kind, maar jy het 'n baie, baie groter erfdeel as bruid. As kinders, ek het nou nie daai deel van die skets of die diagram in nie, hulle het salige plekke in die hemele. Hulle het salige plekke tot op in die nuwe Jerusalem in die hemele. Of in die liefde wysheidshemele of in die wysheidshemele. Alles gaan so toe wat liefde gedoen het. Hoor nou mooi, moenie die mekaar raak nie. Aan die einde van die tyd selekteer hy slegs 144.000 Israeliete. Moontlik 144.000 mans en 144.000 vrouens. Ek vermoed dit moet so wees, want vrouens word nooit eintlik losgetel in die hele skrif nie. Maar daar kan nie net 144.000 mans wees nie, want hoe gaan hulle kinders kry? Want dit is 'n geslag, 'n genetiese saadlyn wat opgerig gaan word in die 1000-jarige vrederyk. Wat word van al die ander Israeliete wat nou nie bruidskap gaan kry nie? Eenvoudig, hulle bly op die vlak van skepsel, want hulle wou nie hulle skeppers identiteit of skeppers vlak betree nie. Wat word van al die ander mense op hierdie aarde? Wat is hulle? Almal skepsels. Skepsels geskape na die beeld van Vader, maar van die skepsels het geweldig ver geval deur boosheid en deur verbastering. Nie net met verskillende rasse onder mekaar nie, maar met pre-Adamiet, 'n ander skepingsorde en dan ook met die gevalle engele. En die Israeliet wat dit nie gaan maak nie, wat nie bruidskap begeer nie, sal 'n kind word in die hoogste hemel, in die middelste hemel of in die onderste hemel. Alle ander wesens gaan ook in die onderste hemel in, na gelang van hulle liefde. Die wat geen liefde gehad het nie, eenvoudig gaan terug in die skepping in. Wat is die skepping?
dierenrijk, plantenrijk, mineralenrijk. Een baie, baie hardnekkige geest en een baie duister natuur mens, daar die geest gaan weer in die lava in, diep binnen in die aarde. Waar wordt hij weer getemper? Ik moet nie een fout maak nie, hulle voel alles, hulle voel die hitte, hulle voel die pijn, die brand. Of een wat te brandend was, gaan sit hy onder 4 kilometer ijs, gekerker in een kus, in een houwer, waar nie sy ooglede kan knip nie, vir 1000 jaar, en hy weet van alles. En dit is nie net daar die skepsel, en is ook die Israeliet, wat dan nie wou luister nie, en nie kunskap begeer het nie. Hierdie kluistering is wat Openbaring 21 van praat, die afgrond word oopgemaak, en die seegees sy dooi is, of haar dooi is, die doderyk gee haar dooi is, en die dood gee haar dooi is. So die see is die nasies, tale en volke aan die einde van die tyd, wanneer hierdie groot uitwissing kom, ongeveer 8 miljard mense minus die wat dan gered is. So dit is een ongelooflike klomp sieledele wat nou in die minerale, plante en dierenryk ingevoeg word, in die materiële ryk. En hulle word dan die bruid se voetbank van hulle voete. Hulle loop oor hulle. Hulle eet van hulle. Hulle benut die wol en die melk van die dieren waar al hierdie sieledele nou functioneer. Die wonderlijke is dat die sieledele nou binnen een orde, een correcte orde gaan functioneer, want die bruid gaan nie teen vader, teen Yeshua gaan nie. Sy gaan een gehoorzame vrou wees en sy gaan die dierenryk, plantenryk en mineralenryk behoorlik versorg. Die natuurgeeste wat ons nie kan sien nie, gaan vir ons die mynwerk doen vir minerale wat ons gaan nodig hê. Plante gaan vrolik vir ons hulle vrug gee. Vrugte gaan 12 keer een jaar beskikbaar wees, dit staan in die skrif. Diere gaan met ons kan praat. Met wie? Met die vrou, met die bruid, nie met die ander nie. Nie met die kinders nie, hulle gaan weg, hulle gaan in die groot oneindige skepingsruimte. So, dink wat se voorreg elkeen het om in hierdie eindtyd die hoop te hê op bruidskap. Want dis maar net al wat ons het, is 'n hoop. Ons kan niks eis nie. Nou ja, die bruid sal nou uit die aard van die posisie van die lig wat sy ingeneem het of aangeneem het, die rol van die wysheid vervul. Elke engelgees wat die pad deur die skepping aan die einde, en dit is nou suksesvol sal loop, sal in staat gestel word om in die vlees wedergebore te word. Dit is die bruidskap wat verkry word. Die wedergebore man of vrou word dan volkome verenig met Yeshua die liefde, en wel in die geestelike sowel as in die vleeslike dimensie. Yeshua het vir ons kom wys hoe lyk 'n wedergeborene. Hy het in die graf opgestaan, sy eie innerlike gees, die trooster, waarmee hy saam aan die kruishout gesterf het. Daar die gees het hom opgewek vanuit sy regter toon, sy regter duim en sy regter oorlel. Het ons al behandel dat lig bokant versamel het en die hele liggaam van vlees na eteriese substansie verander het. En nou kon hy met daai liggaam deur mure loop, hy kon verskyn en verdwyn, hy kon self sy aangesig verander, want die Emmausgangers wat hom ontmoet het na hy opgestaan het, het hom nie herken nie, eers later toe hulle nou hoor, toe herken hulle hom. Dit is 'n wedergeborene se liggaam wat Yeshua vir ons gee. Ek en jy hoef nou nie deur die dood te gaan nie. Hy het vir ons die trooster gegee, en omdat die trooster Yeshua se negatiewe vroulike deel is, wat ons nou in ons inneem, in ons siele, in ons wysheidsdeel, wanneer ons nou een word met die liefde, met die manlike, verenig positief en negatief in ons, en dan, die oomblik as jy
een batterij vat en je sit die positief op die negatief, dan kan je een kar aan die gang krijgen of een lichaam brand. En dit is dan kracht wat jij ontvangt. Hemelse goddelijke kracht vanuit Yeshua en die moeder trooster. En als je niet hierdie goed gaan of wil inzien van vader, moeder en die geest is die moeder niet, gaan je nooit hierdie goed verstaan nie. Want hoe meer je naar het kijkt, hoe duidelijker en duidelijker worden. Nou ja, dan gaan hierdie wezens dan, of mensen wat nou wezens geworden het, lees ons nou verder. So een wedergeborene leef dan gelijktijdig in beide dimensies, sonder dat die ander aardse mense daarvan bewust sal wees. Hulle sal so wedergeborene slechts sien as iemand wat baie talentvol is in geestelike dinge. Jy gaan die liefde definitief optel. Dit kan hulle nie wegsteek nie. Maar hulle gaan nie Superman wees nie. Hulle gaan ook nie loop en groot vergaderings by een roep by kerke waar 5000 mense sit en dan doen hulle wonderbaarlike genesings voor allemaal nie. Jy gaan hulle nie daar kry nie, want hulle mag nie hulle self verhoog nie. Nee, hulle wil nie hulle self verhoog nie, want hulle het die goddelike gees in hulle van liefde en nederigheid. Jy sal hulle vind in die oude huise, in die sieke boer, plekke waar mense nood het, daar sal jy hulle vind. Daar sal hulle genesings doen, maar ook op een wijze wat niet dadelijk gaan plaasvind nie, maar misschien meer geleidelijk. Hoekom? Want anders as jy nou iemand genees, kom ons kyk, ons sissie Desiree, ek roep haar nou voor en toe en ek vat aan en sê, laat daar een arm wees, en daar is een arm. Wonderlik. En ek glo Desiree begeer het met haar hele wese. Wat gebeur met elkeen wat hier gesit het en dit gesien het? Elkeen van julle is geoordeeld. Want sou jy die evangelie wat ek bring verwerp, terwyl ek so teken gedoen het, wat natuurlijk nie gedoen mag word so nie, maar ek vat het as een voorbeeld, en jy sê in die volgende week of wat ook al 6 maand of ja, daai goed wat hy Dirk van Vieren vir ons verkondig het, is nonsens, is leens, valsheid, dan laster jy teen die Heilige Gees, wat saam met die lering en die genesing gegaan, sien jy dat? Jy laster nou, want jy sê, die genesing wat hy gedoen het, het hy met Beelzebul gedoen, met die hoof duivel. Daarom sê Yeshua aan die einde van die tyd, ons moet meer waarheid vir mense bring, minder tekens, want tekens kan een oordeel wees, en baie keer glo mense terwille van die teken, die sit al dan mense wat wik en weeg, hy is miskien nie, as hy die teken sien, sê ek vat hierdie leer. Dis een goeie ding, op die oog af, maar, die boom, het nie kans gekry om te groei, groter te word, vrugte, bloeiers, bloeisels te kry, vrugte te kry, wat dan al hoe groener, en dan geel of rooi word, en dan dra nie. Dit was een te oombliklike bekering, wat gewoonlik in die mens nie stand hou. So wanneer hierdie tyd gaan aanbreek, wanneer wedergeborenes tussen ons gaan loop, moet nie hierdie goed verwag nie. In een gemeenskap of een groep mense, waar allemaal vir Yeshua lief is en allemaal bekeer is, sal daar sekerlik sulke dinge kan plaasvind, maar definitief nie op ander maniere nie. Daarom, pas op, moenie dat die vals leraars julle mislei met vals tekens nie. Dit is bekend dat mense se bene al aangegroei het in karismatiese kerke waar die leen verkondig is. Mense het getuig dat die stitte wat om die been was soort afgespring het, soos die been weer verleng het. Die skrif sê vir my, Satan kan groot tekens doen. So, pas op, moet nie mislei raak nie, moet ook nie gauw oordeel nie. Moet nou nie, wie sê dis van Satan nie, want ons moet eers baie seker wees voordat ons dit kan sê. Maar, een makkelike duimsuig is, Yahweh's gees is nie in show business nie. Hoor julle wat ek vir julle sê? En vandag, krijg ons drie soorte kerke, jy krijg die
ons ag die ou treurige begrafniskerke waar almal soeke lang gesigte het. Ek was eendag in een wat hulle sing, jy wil eintlik doodgaan, so treurig is hulle. Dan kry jy die konsertkerke en baie van julle kom uit hulle uit, is meeste karismatiese kerke is konsertkerke. En dan kry jy die sirkuskerke. En die sirkuskerke kom hoofsaaklik van Amerika af en hulle het baie pos gevat in Suid-Afrika. Dit is nou 'n turbocharged konsertkerk, dis 'n sirkuskerk. Hulle bring daar allerhande wat is 'n entertainer? Vermaaksterre. Vermaaksterre in. En jy kry allerhande goed. Ek self het al gesien hoe ouens met groot fris man en dan kap hulle teelstuk en daar, dan skree die dominee daar op die pastoor. Kyk wat die Holy Ghost, see what the Holy Ghost does. Nou ja, dit is 'n heilige spook, maar is definitief nie Vader Jahwe se gees nie. Dis 'n spook wat daar in daai man was toe hy begin slaan het, 'n bose gees wat hom die krag gee. Pas op, moenie mislei word nie. Dis eintlik wat Vader vir ons sê, want aan die einde van die tyd gaan Satan net so kragtig probeer vir die mense om praat na hom toe. Die hooftaak van die bruid aan die eindtyd sal wees om die gees van die vals Christus, die vals Melchisedek, die vals Immanuel te staan, soos in die boeke Daniël en Openbaring beskrywe. Die twee getuies van Openbaring 11:3 is die profeet priester Henog wat die wysheid voorstel en Elia wat die krag voorstel. Ook genoem Johannes die voorloper. Ons het 'n reeks nou oor dit gedoen. Saam met die liefde wie Yeshua in die bruid is, moet hierdie twee getuies dus teenwoordig wees in elke lid van die eindtyd bruid. Die krag stel haar dus in staat om in liefde en wysheid op te tree, om sodoende haar taak op aarde te vervul, naamlik om die vals Christus en sy gees teë te staan. Dit is wat gaan gebeur, alhoewel Elia en Henog in die persoon hier gaan wees, is Elia en Henog ook in die krag of in die gees hier. En dit word voorgestel, as julle nog die skets kan onthou, van die kandelaar met die twee olyfbome links en regs, wat goue olie in die buitenste twee gemeentes instoot. En dit sal dan daar wees waar die stryd gaan wees. Die stryd gaan wees teen die liefde en die wysheid wat een word en krag gee. En Satan gaan hierdie mense demoniseer. Dit gaan so erg wees dat die wêreldregering van daai tyd gaan daardie mense vat. Die twee getuies wat bestaan uit twee gesalfdes, Henog en Elia, en twee gemeentes. En hulle gaan hulle doodmaak iewers op aarde op 'n plein. Dit staan in Openbaring 11. En na 3 dae gaan die lewe in hulle in. En dan sal hierdie gedemoniseerde mense deur baie mense herken word as hulle wat in Openbaring 7, ag in Openbaring 11 van gepraat was. En dan sal dit die laaste groot bekering wees op aarde. Hulle sal dit op TV sien, op internet, en dit sal 'n geweldige omwenteling bring in baie mense se lewens. En dan sal hulle deur die vlerke van die groot arend na Suid-Afrika gebring word en dan vind die vernietiging van die aardbol se buite oppervlak plaas en dan vat Yeshua sy bruid en al die kinders en hy bære hulle op 'n plek vir 'n tyd. Net reg sit, die bruid word gebære, maar die kinders gaan na die hemelryke toe. Hy vat hulle daarheen. En dan vind die aarde se vernietiging plaas, einde van die 6000ste tydperk. Dan kom die 7000ste tydperk aan die lig en Yeshua en sy bruid herskep die oppervlak van die aarde. Die verlore seun kom huis toe en ons sluit daarmee af. Uit hierdie stuk kan dus gesien word dat daar 'n volmaak uitgewerkte modelplan deur ons hemelse Vader opgetrek is, waar volgens 'n negatiewe daad, soos die hoogmoed en gevolglike val van Lucifer, omskep word in die wonderlikste moontlikheid, naamlik om deel te word van die Vader hy self, om ook Ben Elohim, Gode seun te word.
en ook om saam of in Yeshua te heers oor die ganse skepping as sy bruid, of soos ons nou gesien het, as die lig. Hier die hele val van die geeste word vervat in een gelykenis wat Yeshua vir ons vertel het, gedurende sy tyd op aarde. Dit is die gelykenis van die verlore seun. Hierdie verlore seun is Lucifer. Goed, kom ons kyk nou gauw weer, ek wil net julle gedagtes verfris. Wat is Lucifer, as ons naar die een lesings gaan kyk en laat sien? Lucifer is die hele gevalle wereldmens. Lucifer is al die planete, hy is al die sonne, hy is elke heelal sweer, elke komeet, hy is ook elke dier, elke plant, elke stuk materie, hy is elke geesteswese wat nou op hierdie geestelike semi-materiële gevalle ryk leef. Dit is allemaal deel van Lucifer, want hulle het alles uit hom uit voortgekom, met die kracht van Vader, nee, met die wysheidsgees wat vir hom geskep het. Daarna het hy met sy eie gees geskep, maar al hy goed is Lucifer. Lucifer, as jy hierdie hele heelal gaan kyk, en jy gaan ver in die oneindige ruimte om hierdie groot ding te beskou, dan sit hy op sy knieën, hy buig, hy sy hare hang op die grond, hy sit so op sy hurke eintlik, en hy is gevalle. Nou hierdie gevalle wese, word stuk vir stuk nou, kom hy los. Elke sieledeel van elke mineraal, van elke plant, van elke dier, en van elke geskape engelgees, in die gevalle ryk, of hy nou gerebeleer het of nie gerebeleer het nie. Dit alles is die verlore seun wat terugkom. So kom ons kyk verder. Hierdie verlore seun is Lucifer, met elke gevalle gees, wat die pad deur die gevalle skepping en materie moes deurloop. Dit is soos varke oppas en pele eet. Dit is wat nou aangaan in sy hele ryk. Daar die groot, wonderlike, ewigdurende, geestelike beloftes en saligheden is nie meer vir die mense beskore, ook nie vir die engele in hierdie ryk nie, behalwe as hulle aarde toe kom. Deur vlees aan te neem en hulle lewensproef suksesvol af te lê, kom hulle weer by ons Vader se huis uit. Die Vader slag dan die vetgemeste kalf vir die verlore seun, sodat hy weer in die geesteryk of Vaderhuis kan inkom. Wie is die geslagte kalf? Yeshua. Yeshua is vir ons geslag, sodat ons kan terugkom na die Vaderhuis toe. En dis 'n feestmaal wanneer elke gevalle kind omdraai en Yeshua aanneem. Vind daar 'n feestmaal in die hemele plaas, 'n gejuig vir elke kind. Onthou, daar het 'n ander seun by die pa gestaan, en hy was 'n bietjie dikbek, omdat hy nie ook so 'n groot partytjie gekry het. Ons lees oor hom. Die ander seun wat nie sy erfdeel verkoos het nie, hy was by sy pa, hy was by die Vader, hy het nooit weggegaan nie. Maar wat ongelukkig was, omdat hy nooit so 'n fees vir hom en sy vriende gekry het nie, is die engelgees wat nooit gerebeleer het nie. Hy was altyd by sy Vader en alles behoort aan hom. Hy word ook genooi om aan te sit aan die kalfsete, of anders gestel, hy kry ook nou 'n kans om vrywillig vlees aan te neem, Yeshua as sy saligmaker aan te neem en in die Vaderhuis in te kom as kind of bruid. Nou wie is hierdie groep? As jy nou die prentjie toe gaan, dis hulle wat in, nie nou by vier, by vier is die gevallenis, dis die verlore seun. Maar die ander lot, wat vrywillig dan woon nou in hierdie gevalle ryk, maar hulle het nog altyd by Vader gebly, hulle kan vrywillig aarde toe kom. So hulle het nie, hulle is nog al die tyd by Vader, maar hulle kan nou ook kindskap kry. Dis wat die kalf ete beteken. Dis kindskap, nie meer knegskap. En dan ook hierdie pyl wat uit die sewe na regs kom, dit is op die prentjie 'n reënboogpyl. Hulle ook, wat nog altyd by Vader was, hoef nou nie hartseer te wees, dat net die gevallenis moontlike kindskap kan kry nie. Hulle kry dit ook, so al drie groepe kry kindskap. En dit is die wonderlike van hierdie groot plan, dat die verlorenis
vir ewig verlore sou wees, want hulle het gerebelleer, maar toe hulle in hulle vlees was op aarde, het hulle berou gehad, en hulle het omgedraai. Of jy een van hulle, sal jy nie weet nie. Maar waarom sal jy Yeshua nie volg? Want die kanse is groot, dat ons een van hulle was, vir alles ons een baie sondige lewe gehad het. Die ander, weer eens, kry nou een hoër vlak in die hemel, waar die sewe engelgeeste onder die lig is, in hulle geestestoestand. Kry hulle nou in hulle verheerlikte vleestoestand, kan hulle nou ook in die lig ingaan. So waar hulle allemaal direkteure was, in die hemelse orde, word hulle nou saam met Yeshua bestuurende direkteur. Sien julle? Die bevordering. Net, omdat hulle die een ding gedoen het, waarmee jy aarde toe kom, of die een opdracht, kom in die dienende liefde vir jou medemens. Dis al, daar is niks anders. Ja, maar die Bybel vir my gaan deursoek, wys my waar daar iets anders is, wat jy en ek moet doen op hierdie aarde. Moet ons die wet baie getrou hou, moet ons blou tosseltjies dra, moet ons besny wees, moet ons die rituele van die sewe feesdae perfek hou, wat moet ons doen? Net dienende liefde. En dis wat hulle gedoen het, en dis hoekom hulle blydskap gekry het. Laaste paragraaf, ons grootste dank en liefde vir 'n vader wat soveel liefde gehad het, dat hy sy enige gebore seun Yeshua, die liefde, vir ons gegee het om geslag te word, sodat ons nou die ewige vaderhuis saam met hom kan beërwe.